Joh, ek het skoon vergeet van die movies vandag met Anay. Kom ek stuur vir haar 'n message. Hoi, ek is so jammer. Ek wil regtig movies toe gaan, maar ek kan nie. Ek is so siek. Ek is so jammer. Oh, dis 'n message van Eva. Oh, ek is so jammer om te hoor, Eva. Hoop jy voel beter. Ek bid vir jou. Oh, sy is so nice. Maar kom ek laat weet my ander maat. Hoi. Ek wil net vir jou sê ek voel regtig nie lekker nie. Ek kan nie ophou hoes nie en ek is alleen by die huis. Wat moet ek doen? O, ek het 'n message van Eva af. Baie shame. Hallo Eva, ek hoop dit gaan goed. Ek hoor jy voel nie baie lekker nie. Kom ek bid gou vir jou. Dankie, Here, dat U altyd by haar is, Here, en U haar sal veilig hou en haar beskerm. Laat sy weet sy is nooit alleen nie en dat sy sal beter voel. In Jesus naam, amen. Bye, Eva. Oh, sy is so nice. Eva, wat maak jy vandag hier? Ek voel nie baie lekker nie, Tannie. O, oh, ek is jammer om dit te hoor. Het jy boodskappe van jou maats afgekry? Ek het vir Danel. Sy het gesê sy sal vir my bid, maar ek weet nie of sy actually vir my gebid het nie. En toe stuur ek vir Danel en sy het vir my 'n voice note gestuur en sy het vir my gebid. Toe voel ek baie beter. Ek is so bly. Ja. Oh, dat jou maats vir jou bid. Ek weet, Hè? ja. Ag, ek is so bly om dit te hoor. Maats, en dis wat ons vandag geleer het hier by die Impak Kids Kerk. Ons het geleer om vir ons maats te bid. Nou, partykeer is ons dalk skaam om vir hulle te bid, want ons weet nie wat hulle gaan dink nie. Maar soos wat julle nou gesien het, soos wat Eva gesê het, sy het gesê toe haar een maatjie vir haar actually bid, toe voel sy sommer beter. Nou ons versie vandag is in Jakobus 5 vers 16. En dit sê: bid vir mekaar. En dan sê dit nog verder, want die wie se saak met God reg is, hulle gebed is kragtig. Nou as ons vir ons maatjies bid, dink julle nie hoe kragtig dit kan wees en hoe hulle kan help om dalk as hulle bang voel of as hulle siek voel, kan jou gebed maak dat hulle beter voel hier van binne af? So ons uitdaging hierdie week wil ons hê jy moet gaan en jy moet 3 maatjies kies vir wie jy hierdie week wil bid. Skryf hulle name somme op 'n papier en plak dit op die yskas. En elke keer as jy daar verbyloop, dan moet jy daai name sien en dan moet jy vir daai maatjie bid sodat hulle kan beter voel en dat hulle kan bly voel hier binne in hulle. En dan wil ons kom hoor wat is jou getuienis, dat jy kan kom getuig van dit wat God in hulle lewe gedoen het. God het vir ons gesê, bid vir mekaar. En wat was ons heel eerste versie? Bid sonder ophou. God is so wonderlik en ek bid dat elkeen van julle 'n maatjie sal hê wat vir jou ook sal bid. Julle moet 'n lekker week hê. Sien julle weer.